Ek gaan jou vra om 'n oomblik net so rustig te word, te besef waar jy is in die teenwoordigheid van God en medegelowiges. En dan gaan Henk vir ons begin met 'n foto en 'n seëngroet. Ek lees vir ons Psalm 31 vers 15 wat sê, maar ek vertrou op U, Here. Ek sê, U is my God. My tye is in U hand. Amen. Geliefdes, is my voorreg om te groet vanoggend in die naam van ons Vader en van sy seun Jesus Christus en in die naam van die Heilige Gees. Kom ons staan en loof ons die Here saam met 'n klomp lofliedere. Ek weet, ek weet die seker, daar is niks, en die lewe geen
Bring alles wat ek is na u troon, o Heer. Ek lê alles wat my pla voor u voete neer. Die gejaag hier rondom my wil ek nou vergeet. Ek wil stil word hier by u, het my nooit vergeet. Thank you.
Here, dit is die gebed wat ons nou ook vir u wil gee as ons sê ons kom lê ons lewe voor u neer. Here, dankie dat ons oomblikke soos hierdie kan hê om te kan stil word voor u. Dat ons regtig maar net onsself vir u kan kom gee en ons lewe kan kom neer lê. Dankie vir die voorreg wat ons het om ook as geloofsfamilie saam te kan aanbid. Dankie vir die voorreg wat ons het om die woord te kan hê en te kan lees en dankie dat ons juis ook vanoggend weer kan hoor wat u vir ons wil sê. Here, ek kom bid dat u deur die Gees met ons elkeen sal praat, dat ons sal hoor wat u vir ons wil sê en dat ons ook sal reageer op dit wat u vir ons sê. Ons vra dit in u kosbare naam alleen. Amen. Geliefdes, as jy dalk gewonder het waaroor vanoggend se preek gaan, dan het die amper al die horlosies en alles en ook die video wat die week gegaan het, is ons tema 'n bietjie skarreltyd. Oor wat beteken dit dat ons so skarrel en wat se tyd is dit? En my tema vanoggend is dat God se tyd is die regte tyd. Nou ek hoef waarschijnlijk hierdie tyd van die jaar nie vir jou te vra of jy skarrel nie. Dit is amper as jy nou, dit voel amper al te laat of iemand te sê voorspoedige nuwe jaar, of soos iemand hierdie week vir my sê, voorspoed vir die jaar vir die stikkie wat nog oor is. Nou, dit voel amper nogal so, want nie alleen by die huis is dit nogal een geskarrel om terug te kom weer uit die vakantie, modus uit, weer by die werk en by die school, en alles wat weer gebeur, en dit is eintlik dat mens nogal wil verlang na dat het bietjie rustiger net weer kan wees, en as ons dan nou so saam is vir oggend en in die paar weke, gaan ons bietjie stilstaan by die tema van skarrel en van tyd, want wat ons met ons tyd maak, het 'n geweldige invloed ook op ons lewe en hoe ons dan ook lewe. En ek wil graag volgend vir ons 'n bekende gedeelte lees uit Prediker 3. En jy is welkom jou Bybel oop te maak by Prediker 3. Nou die boek Prediker, bietjie agtergrond, net is dat daar is nogal baie keer gewonder van, moet die boek Prediker nog amper in die Bybel wees, want dit wil amper lyk of hy daarom baie sinies is. Maar die boek Prediker is nogal een van die boeke wat hulle noem wysheidsliteratuur, wat bietjie probeer vra van hoe werk die lewe? En is daar 'n manier wat ons kan verstaan hoe die lewe werk? En Prediker 3, waarskynlik die eerste klompie verse het jy al baie gehoor, maar kom ons lees dit saam. Elke ding het sy vaste tyd, elke ding in hierdie wêreld het sy tyd. Daar is 'n tyd om gebore te word, 'n tyd om te sterwe, 'n tyd om te plant en 'n tyd om plante uit te trek, 'n tyd om 'n lewe te neem, 'n tyd om 'n lewe te red, 'n tyd om af te breek, 'n tyd om te bou, 'n tyd om te huil, 'n tyd om te lag, 'n tyd om te treur, 'n tyd om van blydskap te dans, 'n tyd om klippe weg te gooi, 'n tyd om hulle bymekaar te maak, 'n tyd om te onhels, 'n tyd om weg te bly van omhelsing af, 'n tyd om aan te skaf, 'n tyd om te laat wegraak, 'n tyd om te spaar, 'n tyd om weg te gooi, 'n tyd om te skeer en 'n tyd om toe te werk, 'n tyd om stil te bly, 'n tyd om te praat, 'n tyd om lief te hê, 'n tyd om te haat, 'n tyd vir oorlog,
'n tyd vir vrede. Wat kry die mens vir die werk waarmee hy hom vermoei? Ek het gesien dat God die mens aan die mens 'n taak gegee het om hom mee besig te hou. God het elke ding gemaak dat dit pas in 'n bepaalde tyd, maar hy het ook aan die mense besef gegee van die onbepaalde tyd. Toch kan die mens die werk van God van begin tot einde nie begryp nie. Ek het tot die insig gekom dat daar vir die mens niks beter is nie as om vrolik te wees en die goeie van die lewe te geniet. Dat die mens kan eet en drink en onder al sy arbeid nog die goeie kan geniet. Ook dit is 'n gawe van God. Ek het tot die insig gekom dat wat God doen blywend is, jy kan daar niks byvoeg nie. Jy kan daar niks wegneem nie. God doen dit sodat die mens vir hom ontzag sal hê. Wat is was reeds, wat kom was ook al reeds. God laat gebeur wat vroeër gebeur het. Verder het ek in hierdie wêreld gesien, daar waar reg moet geskied is daar onreg. Waar daar geregtigheid moet wees is daar 'n oortreding. Ek het by myself gedink, God spreek reg oor die regverdige en die onregverdige. Daar is 'n tyd vir elke saak, ook vir wat in die regspraak gebeur. Tot sover die skrifgedeelte. Nou waarskynlik het jy hierdie eerste paar verse van daar's 'n tyd vir alles, het jy waarskynlik dalk miskien selfs nog hierdie jaar by die skool ook gehoor. Dis baie keer 'n baie geliefde opening van 'n skoolopening of so. Maar baie keer hak ons net by hierdie eerste paar verse vas om te sê daar's 'n tyd vir alles. En op baie keer is die implikasie wat mense dan sê, maar dis nie nou die tyd nie. As jy 'n bietjie fynder gaan kyk in hierdie 14 dinge wat hy eintlik hierso noem, hierdie pare wat hy noem, sal jy nog agterkom dat hy party verse positief begin en dan noem hy iets negatiefs, ander verse begin hy negatief en dan noem hy dit weer positief. En dit is nogal uitsluitend van mekaar, dat jy kan nie die twee gelyk doen nie, jy kan nie gelyk gebore word en gelyk sterf nie, jy kan nie gelyk omhels en wegbly van omhelsing nie, byvoorbeeld. Maar op 'n manier probeer Prediker sê, dis die loop van die lewe, dat daar gebeur verskillende goed, en dan kan ons nogal daarop reageer om te sê, ja, ons stem nogal saam, nou, daar's twee maniere wat ons oor tyd kan dink. Die een is passief of negatief, om te sê, wel, alles gebeur nou maar soos dit moet gebeur. Ek kan niks daaromtrent verander nie. What will be, shall be, sal ons baie keer vir mekaar sê, of dit maak nie saak eers, ek beplan nie, dit maak nie saak wat gebeur nie, dit sal maar net gebeur. Dis die een manier om na tyd te kyk. Die ander manier om na tyd te kyk is om te sê, ek het 'n aandeel in hoe tyd werk. Ek het 'n aandeel om te kan sien dat ek ook goed kan doen, goed kan beplan en meer kan deelneem aan hoe tyd werk. En ek dink dat op 'n manier help Prediker ons om iets te verstaan van hoe God dan oor tyd werk, want ons kan baie keer vasval in die ding van alles is nou maar net soos dit maar wees en ek kan niks verstaan nie en ek kan niks doen nie en dit is nou maar so, ek hoop maar dit gaan maar goed. Maar ek dink die geheim van hierdie gedeelte lê nogal in vers 11 as hy sê, of vers 10, ek het gesien dat God aan die mense taak gegee het om hom mee besig te hou. God het elke ding gemaak dat dit pas in 'n bepaalde tyd, maar hy het ook aan die mense besef gegee van die onbepaalde tyd. Of mense sou dit ook kon vertaal met dat hy vir ons 'n besef van die ewigheid gegee het. 'n Besef van dat dit onbepaald is, ewigdurend is. En ek dink daar lê nogal vir my die geheim van hoe ons oor tyd dink. Ons is nie maar oorgelewer aan die tyd en oorgelewer aan die lewe nie. Ons het besef dat daar 'n ewigheidsperspektief is. Dat ons weet dat daar meer is as dit wat ons hier sien. Dat ons kan uitsien om ook by God te wees. Maar meer nog, dat God ook by ons is in ons tyd. Ons wil baie keer dink maar waartoe gaan alles. Maar toch help Prediker is om te sê, dat God by ons is, hy het ons 'n besef gegee van ewigheid. Die besef van 'n onbepaalde tyd. En dan sê hy, toch beteken dit nie dat ons alles van God kan verstaan nie, maar dat God nog steeds by ons is. En nou sê jy miskien kan sê, maar
Wat beteken dit dan? En dan gee prediker amper die antwoord. Hy sê, ek het tot die insig gekom in vers 12, dat het vir 'n mens niks beter is nie, as om vrolik te wees en die goeie van die lewe te geniet. Dat die mens kan eet en drink en onder al sy arbeid nog die goeie kan geniet. Dit is 'n gawe van God. So, hoe werk ek met my tyd? Dis om in dankbaarheid te leef, om die gawe daarvan te sien, en saam met die Here op pad te wees, en weet die Here is ook by my, in wat ek ook al beleef, in watter tyd ek dan ook al is. Of het 'n goeie tyd is, en of het 'n slegte tyd is, dat ek sal weet die Here is ook by my, in die tyd, dat ek hierdie perspektief sal hê, dat ek nie alleen is nie, dat God ook saam met my, juis ook is. En dat ek sal kies, om my tyd op die beste manier, ook eintlik te gebruik, om jy sin te maak daarvan, dat God deel van my lewe is. Want op 'n manier kan ons leef, asof God glad nie deel van ons lewe is nie. Dat ons kan sê, maar ek moet alles by mekaar maak, ek moet alles doen, as dit nie van myself afhang nie, gaan niks gebeur nie, en eintlik God buite rekening laat. Of, ek kan leef in 'n afhanklikheid, dat ek rekening hou met God. En dit is eintlik wat hierdie vers sê, is om te besef dat God vir ons 'n sin gegee het van die onbepaalde tyd. Dat ons sal leef met die wete dat die Here ook by ons is en dat hy hom ook bemoei met dit wat ons partykeer dalk dink hy hom nie bemoei nie. Want as mens na hierdie lys kyk van alles wat hy noem, noem hy amper alles wat ons in die lewe ervaar. En ook dit dink ek is vir God belangrik. Partykeer as ek met mense praat, sal hulle sê, ja, maar wat help het om hieroor te bid? Want, ach, dit is eintlik nie so belangrik nie. Ek wil die Here nie pla nie. Maar ek dink juis in die klein dingetjies wat mens sê, wat jy doen, dat jy ook sal ontdek hoe jy die Here ook raak sien. Een van die maniere wat ek so verlede jaar beleef het, is, ek en Ilana was met vakansie gewees, en ek het my kar op 'n plek parkeer, waar ek nie geweet het waar hy is, toe ek my volgende dag gaan soek het nie. Ons was oor see gewees, en nou moet ek my kar soek. Nou het ek die vraag, kan ek nou bid en vir Here vra, Here, ek weet nie waar my kar is nie. En nou stap ek, Ilana is nog by die plek waar ons bly, ek op soek na die kar, want ek die kar omtrent 'n kilometer ver parkeer van waar ons huis is. Want dis gratis parkering daar, nie, hoef ek nie te betaal waar ons geblei het nie. Nou stap ek en ek kry nie die kar nie. Nou dink ek myself, moet ek nou hier oor begin bid? Want ek wil eintlik die Here pla nie, dis eintlik nou baie stupid. En so stap ek nou, kyk ek op my foon, daai wat mense nou op Google nou kan soek, waar jy voorheen dalk gestop het, of so, maar ek kry niks nie. En ek bid toe nou maar, ek sê, Here, ek weet, hierdie is nou berg, is nie iets, ek wil nou nie die tyd mors daarmee nie, maar hierdie is nou 'n probleem, want waar gaan ek my kar kry, as ek nou nie die, as dit nou is nie. En ek het klaar gebid, en nou dink ek myself, het die Here nou eintlik gehoor? En ek kyk toe weer op my foon, en daar sien ek 'n knoppie wat ek nie voorheen gesien het, wat sê, more recent history. En ek klik toe daar, en ek sien toe wel, daai lyk dalk na 'n plek waar ek kan wees, en ek druk op die knoppie, en ek begin stap, en ek, eventueel kom ek toe by die kar, ek was toe in die regte rigting op pad gewees, maar ek kry toe die kar. En toe ek in die kar klim en die kar aanskakel, wat se liedjie sal op die radio speel? Don't you worry. En toe dink ek myself, ja nee, die Here het ook 'n sin vir humor, want die Here hoor ook op klein goedjies. En op 'n manier is dit 'n voorbeeld van dat ons die Here met ons tyd sal vertrou. Een van die aanhalings sê, wat ek nogal raak lees, sê, vir God is ewigheid en tyd precies dieselfde. Dis iets wat ons nie eintlik kan verstaan nie, maar of dit vir ons dalk, wat nou vir ons belangrik is, is vir God ook belangrik. En om dan die vreugde, wat hy dan sê, ook in die lewe, eintlik dan te kan raak sien. Maar meer nog, is dit as ons ons tyd dan ook so spandeer, dat ons sal kyk hoe ons ons tyd spandeer.
sodat ek het amper wil noem in konsentriese sirkels, watter tyd spandeer ek saam met God, watter tyd spandeer ek bietjie verder met die my naby mense, en nog bietjie verder met die mense met wie ek in kontak kom. Dis belangrik dat ons tyd met God spandeer, juist as ons dan sê, ons leef met die ewigheidsperspektief, ons leef met die wete dat God betrokke by ons is. En dit mag vir elkeen van ons verskillend lyk, maar dat ons leef met die wete dat God by ons is. In jou stilwordtyd, vir partij van julle, hou daarvan om die oggende vroeg stilte tyd te hou, of op pad werk toe, net in jou kar te sit voor jy by werk gaan, bietjie daar alleen tyd te en stil te word. Ander van ons hou daarvan om te gaan stap en so ook die Here te ervaar, maar op 'n manier 'n koneksie te maak met God en te sê, Here, hier is ek, ek gee my dag, ek gee my tyd vir u, want ek wil graag weet dat u ook saam met my die pad stap. Dis ook belangrik, nie net dat ons tyd met God spandeer nie, maar ook met die naby mense, dat ons betekenisvol tyd sal maak met mekaar. Die tegnologie help ons nie op die oomblik nie, want ons is baie keer so gefokus op ons eie tegnologie en ons eie fone, dat ons saam in die huis is, maar ons is nie by mekaar nie, dat ons moeite sal doen om dit dan ook saam te kan doen. Meer ook dat ons sal moeite doen met mense om ons, want mense het behoefte aan mekaar, ons het behoefte om ook dinge te deel. Ek het dink nogal daaroor, besef ons dat ons verlede jaar hierdie tyd nie kon doen wat ons vandag doen nie, dat ons so saam kan wees in die kerk nie, dat ons so onlangs so 6 maande terug nog maskers gedra het, dat het ons 3 jaar terug amper in lockdown was. En wat ek nog baie keer mense sê is, dit was so rustig, dit was so stil. Ek kon bietjie by goed uitkom. En ek wonder, is dit nie so dat ons bietjie maar weer vir ons self gewoontes kan vestig, dit wat ek toe gedwing was om te doen, wat ek het niks anders gehad om te doen nie, dat ek het nou ook sal doen. Maar dat ons ook sal moeite doen met mekaar en met mense met wie ons in ons alledaagse lewe te doen kry. Ek lees hierdie week op Twitter, sien ek die gebeurtenis, of dit wat gebeur het in Nederland, het een van die supermarkte het besluit om 'n spesiale kassiere oop te maak vir mense wat wil gesels. So, as jy in daai ry is, hoef jy die, dan kan jy maar gesels, en mag jy nie kwaad raak vir die ouens wat gesels voor jou nie. Want hulle sê, en dit is die interessante wat hulle waargeneem het, mense is so alleen, dat hulle eerder in rye sal gaan staan by 'n winkel, om met iemand te gesels, want hulle het nie met iemand weer te gesels nie. Dit was so 'n wenner, dat hulle by 200 van hulle supermarkte dit begin instel het. Mense het behoefte om te gesels. Mense het behoefte om tyd saam te spandeer, en dit is, ons moet dit nie miskyk nie. As ek hierdie teks begin saamvat, wil ons jou graag uitnooi in hierdie tyd, om na te dink oor jou tyd. Om jouself te vra, wat se tyd is dit? Om nie net te skarrel nie, maar om by God uit te kom, en ook tyd saam met God te spandeer. Om nie uit 'n plek van skuldgevoel daaroor te wees, maar om uit die plek te kom om te sê, al verstaan ek nie precies wat er seisoen ek is nie, want dit is ook wat Prediker 3 op 'n manier sê, verskillende seisoene, en elkeen van ons is in verskillende plekke, en resoneer verskillende goed met ons, wat ons lees in Prediker 3, maar dat ons sal weet, die Here is by ons, dat ons ook daarmee sal weet, dat dit 'n gawe is, om die tyd wat ons het, ook te kan gebruik, dat dit wat die Here vir ons gee, dat ons het regtig ook goed sal gebruik. Dit is ook belangrik dat ons in die oomblik sal leef. Dit is iets wat jy dalk baie hoor, maar dit is dat ons in die oomblik sal leef om God ook hier raak te sien. Will Rogers sê nogal, moenie dat gister te veel van vandag in beslag neem nie. Ons kan partykeer so gefokus wees op dit wat moes gebeur het of nie gebeur het nie, dat ons mis wat die Here besig is om nou met ons te doen.
As ons na die Nuwe Testament toe gaan en ons dink vir 'n oomblik saam ook oor tyd, dan help Jakobus 4 my nogal, wat hy sê, Jakobus 4 vers 13, kom na julle wat sê, vandag of morgen sal ons na die en die stad toe gaan en 'n jaar lang daar bly, ons sake doen en geld maak. Julle wat nie eers weet hoe julle lewe morgen sal wees nie, julle is maar 'n damp wat 'n oomblik verskyn en sommer weer verdwyn. Julle moet eerder sê, as die Here wil, sal ons lewe en sal ons dit of dat doen. Geliefdes, wanneer ons in afhanklikheid van die Here leef, wanneer ons moeite doen met ons tyd, wanneer ons tyd saam met God spandeer, dat ons tyd saam met ander spandeer, dan is ons besig om die evangelie te laat gebeur. Dan is ons besig om die koninkryk van God te laat oopbreek. Is ons besig om hom te ontdek en te leef. En ja, al sê, prediker, ons verstaan dit nie, al sê Paulus later 1 Korintiërs 13, ons ken maar ten dele, soos in 'n spieël te kyk, al verstaan ons nie alles nie, mag ons weet, dat die Here by ons is, dat hy besorg is oor ons tyd, dat hy besorg is oor ons, en watter seisoen ons ook al in is, dat ons sal weet, die Here los ons nie. Mag elkeen van ons in hierdie tyd dit ook so beleef. Amen. Kom ons bid saam. Wonderlike Here, dankie dat U die geber van tyd is. Ja, ook van onbepaalde tyd, van ewigheid. Maar dat U ook nou hier by ons is en saam met ons die pad stap. Here, U ken elkeen van ons se harte, U ken elkeen van ons se behoeftes, en U weet in watter seisoen ons nou is. Maar Here, mag ons ook hierin ontdek dat U nou ook saam met ons die pad stap. Here, dankie dat ons as geloofsfamilie vandag hier kan saam wees en ook vra dat U in hierdie tyd vir ons die pad sal wys. Dat ons hierdie jaar wat voorlê ook aan U kan opdra en vra Here dat U vir ons steeds sal vooruitgaan. Dankie dat U tot nou toe ons vooruitgegaan het en saam met ons die pad gestap het. Here, ons kan nie anders nie. Ons wil verder saam met hierdie pad stap. Mag ons geloofsfamilie in hierdie tyd wat voorlê, dit so ervaar. Ons vra dit in U kosbare naam alleen. Amen. Geliefdes, kom ons staan en ons sing ons laaste lied saam. Prys die Here, o my siel. Thank you.
Jy is welkom jou hande voor jou uit te strek en ook die seën van die Here te ontvang. Mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God en die teenwoordigheid van sy Heilige Gees met ons elkeen wees en bly. Amen.